Ons is weer by die troonkamer wat Johannes gesien het. Kom ons lees. Openbaring 5 vers 4 en 5. En ek het baie geween. Ek kan hom sien in die grot, hoe hy huil. Omdat daar niemand waardig bevind is om die boek oop te maak en te lees, of daarin te kyk nie. Toe sê een van die ouderlinge van my, moenie ween nie. Kyk, die leeu, wat die stam van Juda is, die wortel van Dawid, die antitype Dawid, het oorwin om die boek oop te maak en sy seels te breek. En ek het gesien en kyk in die middel van die troon en die vier lewende wesens en in die middel van die ouderlinge staan daar 'n lam asof hy geslag is. Hy sien 'n beeld hier, asof hy geslag is. Met 7 horings, perfek, almagtig, en 7 oë, wat die 7 geeste van God is, die Heilige Gees, wat uitgestuur is oor die hele aarde. 'N vriend van my, Craig Venter, een van die kameramanne, noem vir my iets interessants. Hy sê, 7, stel Jesus voor. En dit was vir my 'n nuwe ontdekking om Jesus ook in die syfers te sien. Dis pragtig. En terwyl ons boek Openbaring studeer, kan die Heilige Gees dieselfde flitse in jou brein inflits. Terwyl Johannes in vervoering na die troonkamer kyk, gebeur iets aangrypends. In die middel van die troon en die vier lewende wesens in die midde van die ouderlinge staan daar 'n lam, asof hy geslag is. Hy sien die kruisiging, hy sien die Messias, wat gesterf het. Wat 'n aangrypende wending in die visioen, die lam maak skielik sy verskyning, en hy het uiteindelik trane afdroog. Die fenomeen van pyn gaan verdwyn. Die woord lam word 29 keer in Openbaring genoem. En dit is 'n studie op sy eie. Wat wil hy sê deur die voorstelling van Jesus as 'n lam? Johannes het sopas in hierdie visioen gehoor dat Jesus 'n leeu en 'n oorwinnaar genoem word. Nie net 'n lam asof hy geslag is nie, maar ook 'n leeu wat oorwin. Maar nou verskyn Jesus die leeu as 'n lam. Nou, wat wil dit vir ons vertel? Leeu en lam. Dit is 'n merisme. Dit is 2 teenoorgesteldes wat 'n totaliteit wil beskryf. Baie mense sien Jesus net as die leeu, die oorwinnaar, die sterke. Anders sien hom net
as die lam, sagmoedig. Maar hier kry ons 'n kombinasie. Wat is Jesus? Hy is die leeu wat oorwin oor ons vyande, maar hy is ook die lam wat geslag is vir ons sondes. Hy is alles. Hierdie simbole verteenwoordig die vereniging van Jesus se alomteenwoordige mag en selfopofferende liefde. Mag en liefde gekombineerd in Jesus. Die versoendeksel en die gebooie. Geregtigheid en vrede kus mekaar. Jesus se leeuoorwinning dui op beide sy fisiese en geestelike uitmuntendheid. Maar dit was sy offer aan die kruis, die lam, eerder as die demonstrasie van leeumag, wat hom die oorwinning oor die bose gegee het. Hy kon die bose net met die lam facet van sy lewe oorwin. Die kombinasie van leeumag en lammag is oneindig groot. Liefde, stervende liefde, was die magtigste wapen wat hy kon gebruik het om sy naam te verheerlik. Hoe probeer ons oorwinnings behaal? Ons wil mos oorwinnend wees. Hoe probeer ons? Deur ons eie leeukrag of deur die sagtheid van 'n stervende lam soos Jesus? Hoe moet ons die uitdrukking verstaan, 'n lam asof hy geslag is? Johannes sien die lam met sy dodelike wonde, wat nog steeds bloei in hierdie visioen. 'N lam wat vir die tempeldienste geoffer word. Hy sien die hele tamid, die priesterlike bediening van die aardse en die hemelse. In vers 6 sê dit, in die middel van die troon en van die vier lewende wesens en in die middel van die ouderlinge staan daar 'n lam, asof hy geslag is. Wat impliseer die woord, asof hy geslag is? Dit is nie letterlike taal nie, dit is simboliese taal. Die simboliek beskryf Jesus se soendood waardeur sondaars gered word. En hier is 'n kragtige verlossingselement. As ons die lam as simbolies moet verstaan, wat van die sewe lampe? Ons moet verby die letterlike kyk en na die dieper pragtige simboliek gaan soek. Dis die pragt en opwinding van Bybelstudie. Jy moet hom biddend lees, stadig lees en soek vir die boodskap agter die simboliek. 'N lam asof hy geslag is. Pragtige woorde. Nou die werkwoord wat hier gebruik word, geslag, is in die perfectum. Nou as jy lief is vir grammatika, weet jy wat is die deelwoord, verlede woord, die teenwoordige en dan die perfectum. Dis 'n baie belangrike werkwoord met 'n diep teologiese inhoud. Hoe moet ek die slagting van die lam verstaan? Die slagting, die kruisiging van Jesus het in die verlede plaasgevind, sê die perfectum, maar die resultaat, die reddende krag daarvan is vandag nog tot ons beskikking. Dit het gebeur 2000 jaar gelede, perfectum, maar die resultaat loop tot by my sondeprobleem hier en nou. Es thakmenon. Es thakmenon. Die lam asof hy geslag is. Jesus se dood lê ver in die historiese verlede, maar die verlossingsresultate van sy dood is vandag nog vir sondaars beskikbaar. Dieselfde perfectum kry ons in
Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wereld gehad. Dit is een perfectum. Iets wat daai tyd gebeur het, maar die resultate loop tot bij my sonde probleem. Het jy op hierdie oomblik een diep behoefte aan sy vergevende verlossing? Die kruisdood van Jesus, sy kracht, loop deur tot nou toe. Jy kan maar net in jou hulpeloosheid sê, ach Here, asseblief, help my. En die kracht van Golgotha, die perfectum, tree in werking in jou huidige situasie. Een lam asof hy geslag is met 7 horings. Weer die teenoorgestelde merisme, lam en dan horings mag. Lam machteloosheid, horings krachtig. En dan 7. Die antitypische Jesus, die antitypische Jesus 7. Ons mag enige tijd van sy kracht gebruik maak om versoekings en probleme te kan weerstaan. Een lam asof hy geslag is met 7 horings en 7 oë, wat die 7 geeste van God is, wat uitgestuur is oor die hele aarde. Hier kry ons 'n ongelooflike boodskap. 7 oë, sy volmaakte insig in my situasie. 7 geeste, die werking van die Heilige Gees, wat uitgestuur is oor die hele aarde. Titus 2 vers 11 sê, sy reddende genade het aan al die mense verskyn. En Openbaring vat woorde en simboliek. En hy sê vir ons, God red, maak nie saak wat jou situasie is nie. Waarvan is oë simbolies? Daar is soveel simboliek, ons kan dit nie als uitput nie. Maar dit dui op wysheid, op insig en intelligentie, die hoogste intelligentie van die hemel, kan my saak ontleed. Ons doen psychoanalyses op mekaar, maar ons weet nie 1000ste van die mens eintlik nie. Net een groot psychiater. Die 7 oë, die volmaakte insig van Jesus in my lewe. When we study the divine character in the light of the cross, we see mercy, tenderness, and forgiveness blended with equity, billikheid, and justice. We see in the midst of the throne one bearing in hands and feet and side the marks of the suffering endured to reconcile man. Oeh, dis mooi. Dis so aangrypend. Jy kan hierdie sitaat oor en oor lees. Wanneer jy kyk, when we study the divine character, Godse karakter, in die lig van die kruis, sien ons hierdie komponente, genade, teerheid, vergifnis, mengsaam, en ons verstaan God so klein bietjie beter. We see a Father, infinite, oneindig, dwelling in light, unapproachable, yet receiving us to himself through the merits of his Son. Niemand het hom nog ooit gesien nie. Maar ek en jy gaan hom sien. Die dag wanneer ons in die hemel is. The cloud of vengeance that threatened only misery and despair, in the light reflected from the cross, reveals the writing of God. Live, sinner, live, ye repentant, believing souls. Live, I've paid the pardon. Ek het jou skuld betaal. Leef, sondaar. Nou en dan in die ewigheid. In the contemplation of Christ, o, hier is my mooi, we linger on the shore of love that is measureless. Jy staan by 'n oseaan en jy kan hom nie meet nie.
we endeavor to tell of this love and language fails us. Ons het nie die insig nie. We consider his life on earth, his sacrifice for us, his work in heaven as our advocate, and the mansions he is preparing for those who love him. And we can only exclaim, oh, the height and depth of the love of Christ. Het gaan die wetenskap van die eeuwe wees, wat op Golgotha vir ons gebeur het. Vers 7. Hy het gekom en die boek geneem uit die regterhand van hom wat op die troon sit. So hier vind ons die klimaks van hoofstukke 4 en 5. Die neem van die boek. Hy het gehuil omdat niemand daai boek kon oopmaak of lees nie. Adam, waar is jy? Kom maak op die boek. Adam het dit nie gemaak nie. Noach, kom maak op die boek. Niemand het dit gemaak nie, maar Jesus het dit gemaak. Jesus doen iets in die troonkamer wat geen ander wese in die heelal kon gedoen het nie. Ons kyk hier na die nebula van Orion, waar nuwe sterre gebore word. Die oomblik toe Jesus die boek neem, hy presiese oomblik, het die hele skepping in beurtsang uitgebreek, wat deur die onmetelike dieptes weer klink het. En daar is biljoene planete met ongevalle wesens. Daar is die engele, die serafs, die gerubs, die vier lewende wesens, 24 ouderlinge. Dit breek in 'n beurtsang en dit weer galm van galaksie tot galaksie. Enig in die hemel gaan ons baie meer van die dieptes van God se reddingswetenskap studeer. Kan jy sien hoe Johannes in asemlose opwinding die woorde neerskryf? Hy het gekom en die boek geneem. Watter reaksie het by die 24 ouderlinge en die vier lewende wesens uitgelok? Dit is pragtig. Hier is 'n kunstenaarsvoorstelling, die troon in die middel, jy kan nie God sien nie. Jy sien net heerlikheid. Die 24 ouderlinge om die troon, die vier lewende wesens was op vier verskillende plekke en dan die ontelbare engele rondom die troon met God in die middel. En toe die boek neem, so hier kom Jesus na die Vader toe en hy neem die boek. Val die vier lewende wesens en die 24 ouderlinge voor die lam neer. Kan jy dit sien? Die lam wat geslag is, kan die boek vat omdat hy op Golgotha gesterf het. Elkeen met siters en goue skale vol reekwerk. En dan iets interessants. Wat die gebede van die heiliges is. So, hulle val voor Jesus neer met siters. Ek kan me nie voorstel hoe prachtig moet dit klink nie. Maar hulle val ook met goue skale voor hom neer. En wat is die skale? Jou gebed en my gebed, wat voor God se troon bewaar word, en lang nadat jy gesterf het. Sal jou gebede nog opstyg vir jou kinders, wat op hierdie oomblik miskien die Here verlaat het. Dis vir my so groot troos. Ek het net een ou dogtertjie. Maar as haar ou papa sterf, weet ek, my gebed vir haar redding is in 'n goue reekwerkhouer voor die troon.
Moet nie dink jou gebede hou op nie. Hulle is vir ewig daar. Hier het my aangegryp, excuse. Wat 'n dramatiese oomblik toe hy boek gevat het. Die neerval van die vier lewende wesens. 24 ouderlinge saam met ons gebede. Hoe beskou die hemel ons gebede? Word het iewers bewaar? Ek herhaal maar net hierdie gedagtes. En toe hy die boek neem, val die vier lewende wesens en die 24 ouderlinge voor die lam neer, elkeen met siters en goue skale, dis houers, vol reukwerk. Hoe ervaar God ons gebede? Reukwerk in die Ou Testament was die soetste geur wat jy kon kry. Ons gebede vir God ruik lekker. Kom ons gee vir hom genoeg reukwerk, wat die gebede van die heiliges is. Ons smeekbede, ons dankgebed, ons worsteling teen sonde, ag Here, verlos ons van die bose. Dit ruik lekker vir hom. Bid meer. Waar word ons smeekbede bewaar? Ons gebede in krisistye, elkeen van ons is amper altyd in 'n krisis, want ons is op 'n slagveld, ons is in die spervuur. Ons gebede vir oorwinning oor versoekings, jy het miskien op hierdie oomblik 'n versoeking, en jy voel die versoeking is vir jou te sterk, jy gaan val. Bid, bid, jou gebede kom tot by God. Ons bid vir ons kinders wat swaar kry, ons kinders wat onverskillig is, en dan kan jy nog so klomp goeie sit waaroor jy bid. Pyn word in 'n kosbare goue houer in die troonkamer van God bewaar. Vir altyd. The work of God is to be carried on to completion by the cooperation of divine and human agencies. Those who are self-sufficient may be apparently active in the work of God. Die man wat dink hy's 'n verskriklike oulike Christen. But if they are prayerless, their activity is of no avail. As ek nie bid nie, beteken my godsdiens niks. Bid sonder ophou. Ons bid te min. Could they look into the censer of the angel that stands at the golden altar before the rainbow circled throne, they would see that the merit of Jesus must be mingled with our prayers and efforts. Heer, ek doen nou hierdie werkie, seën dit. Hy moet gevra word om deel te wees van alles wat ons doen. Or, they are as worthless as was the offering of Cain. Could we see all the activity of human instrumentality as it appears before God? We would see that only the work accomplished by much prayer. O, ek het te min gebid in my lewe. Ek wens ek kon meer gebid het oor sekere sake. As jy 'n kar koop, bid. As iemand wil besigheid doen met jou, bid. Ons dink ons is oulik. Ons is nie, kom ons bid meer. We would see that only the work accomplished by much prayer, which is sanctified by the merit of Christ, verdienste van Jesus moet saam met my gebede gaan, will stand the test of the judgment. When the grand review shall take place, then shall ye return and discern between him that serveth God and him that serveth him not. Hoe lyk die houertjie van jou gebede voor God se troon? Ek het dit al gesê, ek sê dit weer. Ek het gestaan waar
Martin Luther gestaan het, waar hy gesê het, hier staan ek, God help my, ek kan nie anders nie. Het hy 3 ure lang elke morgen gebid, terwyl hy ondervraas in Worms. Ons het 'n hemel om te wen en 'n hel om te vermy. Bid sonder ophou. Vers 8, net toe die lam die boek neem, hoor, dit is so mooi, het die 4 levende wesens en die 24 ouderlinge voor hom gekniel, neergeval. Elkeen van hulle het 'n siter gehad en 'n goue bak, vol wierook, die gebede van die gelowiges. Waar is ons gebede? Die 4 levende wesens is 'n hoër orde van skepping. Hoër is die engele, hoër as al die ander geskape wese. Hanteer ons gebede. So kosbaar is dit vir God. En dit word bewaar in goue bak. Goud wat die suiwerheid en die waardevolheid van die hemel voorstel. Deur watter kanale bereik ons gebede die troonkamer van God? Openbaring 8 vers 1 en 2 sê, en toe die lam die 7e seël oopmaak, het daar stilte in die hemel gekom. Die 7e seël. Omtrent 1/2 uur lang. En ek het die 7 engele gesien wat voor God staan, en daar is aan hulle 7 trompette gegee. 'n Trompet het groot simboliese waarde. 3 en 4 en 'n ander engel het toe gekom en by die altaar gaan staan met 'n goue wierookbak. Daar is baie wierook aan hom gegee om dit saam met die gebede van al die gelowiges op die goue altaar voor die troon te offer. So hier kom die gebede van die heiliges weer. Die rook van die wierook wat deur die engel geoffer is, het saam met die gebede van die gelowiges voor God opgestyg. Hy bereik die hart van God, elke gebed. Wat moet ons gebede vergesel voordat dit aanneemlik by die Vader uitkom? En hoekom? Hier is iets wat my geruk het. The religious services, the prayers, the praise, the penitent confession of sin, ascend from true believers as incense to the heavenly sanctuary. But, luister hier, passing through the corrupt channels of humanity, my gebede moet uit my gevalle natuur opstyg. Hier's 'n probleem. But passing through the corrupt channels of humanity, they are so defiled. My opregste gebed is besoedel. Moet selfs sê wat ek nie eens van weet nie. They are so defiled that unless purified by blood, they can never be of value with God. Hoe magteloos is ons nie, hoe gevalle is ons nie. Ons dink dit is nou 'n opregtige gebed wat ek opstuur. Maar daai opregtheid kom deur my gevalle natuur en beteken niks. Hy moet met die meriete van Jesus gekoppel word. Daarom as jy bid, bid altyd in die naam van Jesus. Moenie 'n gebed bid sonder jy het vra in die naam van Jesus nie. Ek weet nie of daai gebed iewers te uitkom nie. Want sy meriete moet saam met my gebed gaan. Is dit nie skokkend nie? Ag, baie keer dink ons is oulik met ons belydenis van ons sondes. Nee. Selfs daai belydenis moet gekoppel word met die reukwerk van Jesus se geregtigheid. They ascend not in spotless purity. And unless the intercessor, who is at God's right hand, presents and purifies all by his righteousness, it is not acceptable to God. Dis ernstig. All incense from earthly tabernacles must be moist
with the cleansing drops of the blood of Christ. He holds before the Father the censer of his own merits, in which there is no taint of earthly corruption. Selfs die grammatika, die Bybel sê dat die Heilige Geest tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. Ons weet nie eens hoe ons skryfstyl aanvaarbaar gaan wees, die Heilige Geest moet dit doen, die meriete van Jesus moet dit doen, en dan kom daar gebed voor die Vader. He gathers into this censer the prayers, the praise, and the confession of his people. And with these he puts his own spotless righteousness, then perfumed with the merits of Christ's propitiation, versoening, the incense comes up before God, holy and entirely acceptable. Then gracious answers are returned. Dit is wat gebeur in die troonkamer, waarvan hoofdstuk 4 en 5 van die boek Openbaring praat. Oh, that all may see that everything in obedience, in penitence, in praise and thanksgiving must be placed upon the glowing fire of the righteousness of Christ. The fragrance of this righteousness ascends like a cloud around the mercy seat. En God ruik jou gebede met die reuk van Christus' gerechtigheid. Wat maak Jesus met ons gebede? As the prayers of the sincere and contrite ones ascend to heaven, Christ says to the Father, I will take their sins. Let them stand before you, innocent. As jy bid, dit wat Christus vir die Vader sê, as he takes their sins from them, he fills their hearts with the glorious light of truth and love. Bid ons genoeg? Is daar genoeg goue bakke met ons gebede? Hoe lang worstel ons oor die swakhede in ons lewe? Bid ons nie miskien te min nie? Toe sing hulle, vers 9, 'n nuwe lied. Nadat al hierdie dinge nou gebeur het, U is waardig om die boek te neem en die seels daarvan oop te maak, omdat U geslag is, Golgotha, en met U bloed mense vir God losgekoop het uit elke stam en taal en volk en nasie. Is jy losgekoop? Het jy die losprys aanvaar? Wie is hierdie mense? Bloedgekoopte sondaars. Wat word met hierdie nuwe lied bedoel? Ons hou van iets niets. Hier is 'n nuwe lied. Die nuwe lied kry beslag uit die unieke ondervinding, verlossing deur die oorwinning van Jesus Christus. Hy verlang om vir jou die oorwinning te gee waaroor jy worstel. Hy verlang dat jy oorwinnend moet leef, nie om gered te word nie, maar omdat jy gered is. Dit is 'n nuwe lied vir die wat 'n nuwe naam ontvang. Want ons kry nuwe name. Elkeen van ons se name is gestigmatiseer. O, ou François. Ja, nee. Ek weet van hom. In die hemel het ek 'n ander naam kry. 'n Ander karakter. 'n Sonlose karakter. Openbaring 2:17. En dan die volgende, dis 'n nuwe lied vir die wat in die nuwe Jerusalem gaan woon. 'n Nuwe lied. 'n Nuwe naam. 'n Nuwe stad. Ons gaan voorbegind en vir ewig groei in 'n begrip van God se reddende genade. Gaan ons hierdie nuwe lied sing? Ons wens ons kan soos Rankin sing. Maar ons gaan mooier as Rankin sing.
want ons gaan een nieuwe lied sing. Waardig, waardig, waardig is die lam. Ons sal nie kan geloof wat ons oor in die hemel gaan sien nie. En ek wonder hoe gaan dit wees, as ons die Vader gaan sien, wat alles geskep het, wat Jesus gegee het om vir ons te sterf. Daar wacht mooie dinge. Toe sing hulle een nieuwe lied. En hier is die liriek van die lied. U is waardig om die boek te neem en die seels daarvan oop te maak. U is waardig. Want op die kruis was die onwaardig behandel en het gesterf. Waarom is hy waardig? Die hemelse koor sing in erkenning dat God vrygespreek is van die beskuldigings van die Satan as gevolg van die dood en die oorwinning van sy seun. John Stott het 'n boek geskryf, The Cross of Calvary, Cross of Christ, waar hy die dieptes van die verlossingsplan uithaal. Dit is ongelooflik, en dan hy prachtige boek, Die Koning van die Eeuwe. Dit is goed om so 'n uurtjie oor Jesus' lewe te peins. God kan nooit weer beskuldig word nie, nadat Jesus aan die kruis gesterf het, waar hy vir die kosmos gewys het, dis hoeveel ek omgee vir slegte gevalle wesens, uit die Satan se mond gesnoer. Vers 10, en u het ons konings en priesters vir onze God gemaak. Konings en priesters, hoe is status van integriteit? Vir onze God gemaak, en ons sal as konings op die aarde heers. Jy is miskien hier jy op hierdie oomblik. Binnenkort gaat jy die status van 'n koning hê. God gaan royaal met sy genade wees as ons hemel toe gaan. Want ons het nie meer gevalle nature nie, het sal ons nie hoogmoedig maak nie. Ons gaan die kosmos besoek en die wonders bestudeer. Is dit wat Jesus se soendood alles vir ons vermag het? Ons gaan net vir hom sê in die hemel, dankie, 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 vir so 'n prys. Vers 11 en 12, toe sien ek, en ek hoor 'n stem van baie engele rondom die troon, en van die lewende wesens en die ouderlinge, en hulle getal was 10,000 van 10,000 en duisende van duisende, en as jy het probeer op 'n rekenaar uitdruk, dan is daar soveel nulle, hy kan rondom die aarde loop al die nulle, jy kan hulle nie tel nie. Hulle gaat sing. En hulle het gesê, en ek moet die woordjie weer sing, die lam wat geslag is, is waardig om te ontvang die krag en rykdom en wysheid en sterkte en eer en heerlikheid en lof. Hoeveel kry ons hier? Krag, rykdom, wysheid, sterkte, eer, heerlikheid en lof. Soos Craig Venter sê, Jesus is die antitypiese sewe. In hom is alles wat pragtig en mooi en lieflik is. Hoeveel engel is dit? Kan julle hoor sing? Ek wonder, ons sing in 4 stemme. Ek wonder of hulle nie in 400 stemme sing. Maar ek dink ons net in verbasing daar staan en luister na die lied. So mooi, ons ore kan nou net 'n sekere klompie klanke hoor. In die hemel gaan ons alles hoor. Hoe hartseer was die loyale engele toe 1/3 van hulle kollegas opgehou sing het. Op 'n dag was 30% van die stoele leeg.
Jezus beskuldig in die hemel saam met Lucifer verlaat het. Hulle het nie gesing nie. Daar was net snik in die hemel, toe Lucifer daai mense weggevat het. Maar daai lied, wat nie dadelik gesing is nie, gaan binnenkort gesing word. Nou na duisende jare sing hulle die nieuwe lied van Godse onskuld. Binnenkort gaan ons ook daar die nieuwe lied sing. En God sal vir die liriek in ons breine moet sit en die melodie in ons stembande. Let us talk instead of the great power of God to bind up all our interests with his own. Tell of the matchless power of Christ and speak of his glory. Ons praat te veel van ons. Die gedig Rooinek op Hermanus van I.D. Du Plessis praat van pensioentrekkers op ou roem, die ou Engelse admirale met al die goeters, badges en goeters. Hulle kan net praat van ou roem. Ah, sies toch. Dit is ou roem en is vergete. Moenie van jou roempie praat nie. Dit is een kognitieve dissonantie. All heaven is interested in our salvation. Speak of Christ's glory. The angels of God, thousands upon thousands and 10,000 times 10,000, are commissioned to minister to those who shall be heirs of salvation. They guard us against evil and press back the powers of darkness that are seeking our destruction. Die engel is hier, by jou en by my, om hierdie bose magte weg te druk. Have we not reason to be thankful every moment? Thankful even when there are apparent difficulties in our pathway. Daar's 'n tyd om te huil, daar's 'n tyd om te lag. Die Heere moet ons help om die balans te hê. Gelukkig, sy goede tierendheid is elke môre nuut. En as jy 'n bietjie hartseer is op die oomblik, want daar is genoeg om dinge om jou hartseer te maak. Wees dankbaar, ons gaat hemel toe. Wat sê jy hiervan? Vers 13, hoe hier is so mooi. En elke skepsel, wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde en wat op die see is en alles wat in hulle is, het ek hoor sê, die NIV sê, het ek hoor sing. Sing is mooier as praat. Aan hom wat op die troon sit, en aan die lam kom toe die lof, die eer, die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Hulle sing tot eer van Jesus, die lam, wat hy op sy kruis dood. As hy nie gesterf het nie, so het donker gewees het. Vers 13, en die vier levende wesens het gesê, Amen, dit is 'n prachtige woord in Hebreeus, en die 24 ouderlinge het neergevallen om aan bid wat lewe tot in alle ewigheid. Kan jy hoor hoe elke wese in die hemel en op aarde in hierdie hemelse, goddelike massa koor sing? Dit deurpriem die kosmos met die prachtigste melodie. En die Jesus, wat gespoeg was, geklap was, kaal in die kruis gehang het, kry nou al die eer wat hom toekom. En die lied zweef deur die heelal. O Beverly Shea sing, Jesus, Jesus, Jesus. There's just something about that name. There's just something about that name. Dis die mooiste lied ooit wat ons gaan sing.
Die crescendo van die nieuwe lied bouw op en zweef die kosmos binnen. Luider en mooier zweef die melodie naar die verste galaxie. Hulle sing in eerbiedige aanbidding vir die Vader en vir die Seun. Die liriek van die lied lui as volg: Jesus het oorwin. En gevolglik is die karakter van God voor die hele heelal in ere herstel. Is het nodig dat ek en jy sy name in ere herstel moet word? Definitief. Allemaal het gesondig en het ontbreek hulle aan die heerlijkheid van God. Uit de groot gemors kom recht maak. En ons gaan om die eeuwigheid besing vir sy genade. Waar van die tonele van hoofdstuk 4 en 5 plaas? Volgens die boek The Star of Ages is die lied gesing toe Jezus naar sy hemelvaart aan die rechte kant van die troon van die Vader gaan sit het. Hy is terug. Hy het so 'n paar merke op hom, maar hy is terug. Sal hierdie universele koor iewers in die toekoms weer 'n keer sing? There the redeemed ones greet those who directed them to the uplifted Savior. Dit praat hier van die wederkoms. They unite in praising him who died that human beings might have the life that measures with the life of God. A life that measures with the life of God. Kan jy dit instel? Ons leef by oomblik patetiese lewens. En hoe ouer jy word, hoe meer patet is jy. Maar kyk wat wag. The life that measures with the life of God. The conflict is over. Kan jy het glo? All tribulation and strife are at an end. Songs of victory, die wederkoms. Fill all heaven as the redeemed stand around the throne of God. Dit waarvan ons nou lees, gaan binnenkort een werkelijkheid wees. All take up the joyful strain. Worthy. Worthy is the Lamb that was slain and lives again, a triumphant conqueror. Phew, ons gaan die kampioen ontmoet. Ons gaat vir Jesus sien. En ek dink hy gaat so 'n tydjie met elkeen van ons kuier. Ek staan by die deur en klop. As iemand die deur oopmaak, kom ek in. In die hemel gaat hy instap, want die deure gaat altyd oop wees. Wonder wat gaan hy vir ons sê? Kom jy saam met my daar die nuwe lied sing? Is my grootste begeerte om daar lied te sing. Maar ek wil jy met hom saam met my kom sing. Wil my kind met, saam met my die lied kom sing. En jy wil jou geliefdes moet saam met jou die lied kom sing. Liefdevolle Vader, op die oomblik is ons lied vals. Vals gemaakt deur pijn, sonde en val en besoedeling. Dankie dat ons binnenkort met een nieuwe naam, in een nieuwe stad, een nieuwe lied, met prachtige harmonie gaan sing. Waardig, waardig, waardig is die Lam. Mag dit een werkelijkheid vir ons word. In Jesus' naam. Amen.